Goeiedag en welkom by nog 'n les saam met SSL. Ons kyk hierdie kwartaal na die groot stryd. Ons is hierdie week by les 7, gemotiveer deur hoop. Ons geheteks is in Jesaja 25 vers 9. En hulle sal in die dag sê, "Kyk, dit is ons God op wie ons gewag het dat hy ons kan verlos." Dit is die Here op wie ons gewag het. Laat ons juig en bly wees oor sy hulp. Kom ons bid saam. Dankie, Hemelse Vader, vir nog 'n studie wat ons kan doen in U naam. Ek bid dat U met ons sal wees en dit op ons harte soos so ons skryf, sodat ons insig en wysheid kan kry. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Ons is by Woensdag die 15de Mei die 2300 dae van Daniël 8 vers 14. William Müller het opgeneem dat die gebeure wat deur die profete voorspel was presies vervul was. Die 400 jaar se vertoef van Abraham se nageslag, Israel se 40 jaar swerwinge in die woestyn, die 70 jaar van Israel se ballingskap en Daniël se 70 weke wat aan Israel toegekend was Terwyl Miller die profete profesieë bestudeer het en die skrif met skrif vergelyk het, het hy tot 'n gevolgtrekking gekom dat indien God 'n goddelike tydsbepaling dwarsdeur die Bybel gehad het, moet God 'n goddelike tydsbepaling vir ons heiland se tweede koms hê. Daniël 8 vers 14 lees En hy het vir my gesê: 2300 aande, aande en môre is dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. William Müller het die algemene siening on, omarm dat die heiligdom wat in sy regte staat herstel word, verwys na die reiniging van die aarde deur vuur. Hy het met ywer die skrif bestudeer om hierdie belangrike gebeurtenis beter te verstaan. Tydens sy studie het hy verband tussen Daniël 8 en Daniël 9 ontdek. In Daniël 8 het die engel aanbeveel om hierdie een die gesig te laat verstaan. Teen die einde van die hoofstuk was die enigste onduidelike gedeelte van die visioen die vermelding van die 2300 dae. Die engel het later die, na Daniël teruggekeer en verklaar: Daniël, Nou het ek heen gegaan om jou insig te gee. Dit was duidelik om hom te help die betekenis van die 2300 dae te verstaan. Die verband tussen die twee hoofstukke word verder uitgewys wanneer die engel aan Daniël verduidelik dat 70 sewe talle oor sy volk en sy heilige stad bepaal is. Die woord wat vertaal word as bepaal beteken letterlik afgesny. Dit beteken dat 70 weke of 499 jaar afgesny word. Hierdie tydsraamwerk is 'n sleutel om die 2300 dae profeesie te verstaan. Die beginpunt van die 70 weke word gespesifiseer as van die uitgang van die woord om Jerusalem te herstel en op te bou. William Müller het besef dat as hy hierdie datum sou kon identifiseer, hy die begin van die 70 weke en die 2300 dae profesie sou kan bepaal. Hierdie ontleding van die skrif het gelei tot 'n die dieper begrip van die tydsraamwerk wat verband hou met Christus se wederkoms. Kom ons bid saam. Ons hemoe so Vader, dankie dat William Muller die Bybel soopestudeer het. Dankie dat ons weet dat U is, U woord is waar. En dankie dat U na William Muller vir ons openbaar het dat niemand weet wanneer U regtig kom nie, maar ons weet die tyd is so naby. Ek bid Here dat U ons sal meer insig en wysheid gee dat ons U woord kan verstaan. Dankie Here dat ons nou verstaan wat die 2300 jaar en die profesie vir ons gesê het. Dankie dat u openbaar en elke dag vir ons iets nuuts leer. Ek bid Here dat u meer insig en wysheid vir ons kan gee dat ons kan groei in u woord. Ek bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Tot volgende keer. God se ryk is seën.